julle, ek hoop dit gaan baie goed met julle. Soos julle weet, het ons Paasnaweek gehad en ons was bietjie af en hierdie week spring ons weer weg en ons gesels oor die letter K. Nou, dink bietjie daar waar jy is aan K-woorde. Wat se belangrike K-woorde dink julle gaan ons vandag oor gesels? Dalk, het jy reg geraai? En jy het geraai keuses. Nou vandag gaan ons praat oor keuses. En ek wil begin deur vir julle 'n storie te vertel van 'n meisie wat twee baie groot passies gehad het. Sy het twee goed gehad waarvoor sy verskriklik lief was. Nou die een was klavier. Sy wou verskriklik graag klavierlesse neem. Die ander ding waarvoor sy verskriklik lief was, was netbal. En sy wou verskriklik graag ook netballesse vat. Ongelukkig het dit toe nou gebeur dat haar netballesse en haar klavierlesse op presies dieselfde tyd is. En ongelukkig kon nie een van die twee geskei word nie, so sy moes 'n plan maak. En sy moes 'n keuse maak tussen hierdie twee goed. Nou hierdie meisie se naam was Petra. En Petra het gegaan en sy het gesit en 'n bladsy gevat. En aan die een kant van die bladsy het sy bo geskryf klavier en aan die ander kant van die bladsy het sy bo geskryf netbal. En toe sy streep reg in die middel deur getrek en toe sy gaan skryf wat is die voordele van elkeen? Nou, by die netbal het sy geskryf dat sy saam met haar vriende sal netbal kan speel en dat sy mal is oor haar netbal afrigter en dat dit vir haar lekker is om fiks te word en die wedstryde op 'n Saterdag was vir haar baie lekker en sy het verskriklik geniet. En onder dit het sy geskryf die goeters wat dit vir haar minder lekker gaan maak om netbal te speel. Een van hulle was dat sy nie baie tyd by die huis om met haar boetie kan spandeer nie, want wanneer sy by die huis is, het hy sy middagaktiwiteite en andersom. Toe dit nou kom by die klavier het sy geskryf, sy is mal daaroor om nuwe liedjies te speel en sy dink dalk, "Joe, ek gaan dalk eendag musiek swat. As ek klaar is met skool, gaan ek dit studeer." Saam met dit het sy ook geskryf dat haar vriende is nie altyd daar nie, maar die klavierlesse is nie so lank nie, so sy gaan meer tyd hê om by haar vriende uit te kom. Nou het so het sy afgegaan met die lys en die voordele neergeskryf en die nadele neergeskryf en al hierdie goeders het haar gehelp om 'n besluit te maak, om 'n keuse te maak. Nou op die ou end het sy toe die klavierlesse gekies. En sy was baie bly en opgewonde oor die keuse wat sy gemaak het. En sy het vrede in haar hart gehad dat dit die regte keuse was. En toe is sy na haar maale toe en sy sê vir hulle, dit is die keuse wat sy gemaak het. Nou ek en jy maats gaan baie keuses in ons lewe moet maak. Van hulle gaan maklik wees. Dit gaan iets so maklik wees soos, wat se geur milkshake wil ek drink as ons Spur toe gaan? Of dit gaan moeilike keuses wees soos gaan ek vriendelik wees met die nuwe kind? Die kind wat almal eintlik bietjie spot, gaan ek vriendelik wees met hulle en hulle my maat maak? Dalk moet jy ook 'n keuse neem tussen 'n sport wat jy mal is oor en nog 'n ander sport wat jy mal is oor. So gaan ons almal keuses neem van kleins af tot die dag wat jy oud is. En glo dit of nie, jou ma en pa moet ook elke dag keuses maak. Nou daar is een keuse wat die belangrikste keuse gaan wees wat jy in jou hele lewe gaan maak. Daar is nie 'n groter keuse as dit nie. Kan julle raai wat daai keuse is? Kan julle raai wat dit is? Sê 'n bietjie daar waar julle is vir mekaar wat julle dink hierdie belangrike keuse is. Nou kom ek gee vir julle 'n bietjie 'n leidraad. Ons het verlede week het ons Paasnaweek gehad, né?
Nou ja, al die paaseiers was lekker en ach, het was lekker om sommer net 'n bietjie vakansie te hou. Maar dit is nie die belangrikste ding van paasnaweek nie. Dit is nie waaroor paasnaweek gaan nie. Paasnaweek gaan oor Jesus wat vir jou en vir my en al ons sondes gesterf het aan die kruis. Hy het gekom en hy het gesê, ek het almal wat gebore is, wat nog gebore moet word, wat al op aarde is, wat nog op aarde moet wees, so lief, dat daai foute wat ek weet hulle gaan maak, vir daai foute gaan ek sterf. Want ek wil hê, hulle moet 'n verhouding met my. Ek kies hulle, so ek wil graag hê, hulle moet my kies. En dit, maats, is die belangrikste keuse wat jy in jou hele lewe sal maak, is om te kies of jy 'n pad met Jesus gaan stap, of jy hom in jou hart gaan laat kom bly en jy 'n verhouding moet gaan hê, of nie. Nou, daai keuse is 'n groot keuse en altyd van hulle het gevolge. Wanneer ek en jy kies om vir Jesus in ons harte te kom bly, kies ons om weg te gaan van die dinge van die wêreld. En ons kies om nie 'n mens te wees wat doen wat ander mense wil hê ons moet doen nie. Ons kies om 'n mens te wees wat doen wat Jesus vir ons sê om te doen. Ons het 'n verhouding met hom. En ek het al baie met julle gepraat oor verhouding, né? Daai is die belangrikste keuse wat jy ooit in jou hele lewe gaan maak. Is om Jesus in te nooi en te sê kom bly in my hart. Ek wil met u 'n verhouding hê. Ek wil u beter leer ken. Nou mag ek en jy hierdie week met al die keuses wat ons maak, mag ons onthou dat die grootste en die belangrikste keuse is om Jesus te kies en om 'n verhouding met hom te kies. Want maats, die groot realiteit en die mooiste ding ooit is dat hy jou lankal gekies het. Hy wag net dat ek en jy hom kies. Mag ons hierdie week goeie besluite maak, goeie keuses maak en mag ons besluit om hierdie week te kies om hierdie week te werk aan ons verhouding met Jesus. Mag ons kies om hom in ons harte te laat bly en toe te laat dat hy ons liefhet en mag ons hom ook lief hê. Sterkte met al die keuses wat jy moet maak hierdie week. Selfs die grootste en die kleinste keuses. Lekker week julle, goed gaan.